In die volgende episode van Doodgewone Joe, gesels ek met 'n sanger wat beslis die hoop weer terugbring, Majozi. So you got engaged in 2021. Yes. No ring for the men. Ek en aktrise Elani Dekker trap mekaar uit op die pump track. Ek is nie kompeteerend. Ek ook nie. Maar, maar as ek moet wees, dan kan ek soos, jy weet, vir die game bevos. En ek en Nadine van Chocopaint sorg vir 'n bietjie opwinding in die slaapkamer met 'n nuwe kopstuk. Ons het nou 'n stokou ding mooi gemaak net om weer stokouer te laat lyk. Ja. Maak seker jy kuier saam net op weer. Doodgewone Joe met trots geborg deur Chocopaint.